Goeiemôre. In hierdie wêreld waar ons vandag leef, het ons rasieleiers nodig wat ons bemoedig. Onthou jy die rasieleiers op skool, was daar die dirigente wat jou laat geesvang het voor die interhoor. Dis hulle wat jou aanmoedig en inspireer en vir jou sing. As jy moeg raak op die atletiekveld, dan sing hulle hou bene hou, hou bene hou. Vriende, ek dink die Here roep vir jou en my om in hierdie raserige wêreld rasieleiers te wees wat bemoedig. Ons lees in 1 Tessalonisense 5 vers 11, daarom bemoedig mekaar en laat die een die ander in die geloof opbou, soos julle inderdaad doen. Wil jy nie uitgaan hierdie week en daardie persoon wat uitsak, daardie persoon wat emosioneel geplunder is, geestelik geplunder is, gaan bemoedig? Kom ons bou mekaar se geloof op. Navorsing sê dat mense word waartoe hulle geïnspireer word, nie waartoe jy hulle nek, waartoe jy hulle smeek om te beweeg nie. Inspireer mense, kom ons bou mekaars geloof op, kom ons praat mekaar moed in hierdie deur mekaar wêreld. Kom ons praat Jesus se woorde, hou bene hou, bou mekaars geloof op. Jy's 'n rots, jy kan dit doen. Mag jy 'n geseënde week hê.